maak tyd om te dink. Dit wil vir my voorkom asof dit 'n aktiwiteit is wat besig is om uit te sterf. Dit wil vir my regtig voorkom. Stem julle saam? Dit lyk vir my mense dink net nie meer nie. En dit lyk vir my ook baie keer onder kinders van die Here is hierdie houding van nee, jy moet nie dink nie. Jy moet nie dink nie. Jy moet net alles oorgee vir die Heilige Gees. Die Heilige Gees gaan jou opsweep en alles gaan wees waar dit moet wees en alles gaan net uitwerk. En dis so dit is heeltemal die teenoorgestelde is wat van die skrif sê. Net so by the way. As jy die Bybel lees, weet jy hoeveel keer word daar gesê dink. Jy sal verstom wees. Ek wil hê jy moet gaan kyk op jou Bybel applikasie, jou Bybel toep en dan gaan soek jy die woord dink net in die Nuwe Testament. Ek kon nie almal ek is 'n paar wat ek net vir julle wil wys waar daar gesê word dink en ek gaan hierdie is eintlik 'n preek op sy eie. Punt nommer 5, is 'n hele preek op sy eie. Ek gaan vir julle net die hoofpunte gee. Is julle reg hiervoor? As jy wil neerskryf as jy welkom. Vers nommer 1, Psalm 119 vers 55 sê: "Selfs in die nag dink ek aan U, Here, en as ek gehoorsaam aan U wet." Ek en jy moet dink oor die Here. Ek en jy moet tyd maak om te dink oor die Here. Hier sê die psalmis, in die nag, in die middel van die nag as ek wakker word, dan dink ek oor die Here. Ek dink oor die Here, ek dink na oor die Here, ek dink oor sy goedheid, ek dink oor die Here se plan met my lewe. Weet jy hoeveel waarde is daar vir my en jou om net te dink oor die Here? Net oor sy wonderlikheid en oor sy genade en sy liefde, oor ons redding. Ons dink aan wat die Here besig is om te doen. Daar's so baie dinge wat ons hart sal beïndruk wanneer ek en jy net dink oor die Here. Kom ek gee vir julle nog eene. Eene wat my ma vir my baie gesê het, dink voor jy doen. Dink voor jy doen. Spreuke 15 vers 28 sê, regverdige mens dink voor hy antwoord, goddelose mense wel, sê net alles wat in hulle gedagtes opkom. Hier is 'n belangrike ding, as ek en jy net, weet jy, baie foute wat ek al gemaak het, kon ek voorkom het deur om net te gedink het. Ek het eendag toe moes ek 'n ding kap. En dis by die kombuis by Teels, is gelukkig nie in my eie huis nie. Ongelukkig in iemand anders se huis. En ek dog ek gaan die teel net kap, maar ek het soos 'n 2 pond damer. En ek staar daai teel venters. Kaa, hy spat sommer so. En ja, ek dink julle dink nou, jy, dis lekker dom. Want dit was nogal. Maar in daai oomblik toe ek het doen en toe dink ek, julle, dit was nie stupid. Dit was regtig net eenvoudig dom. Ek bedoel, ek en weet jy wat, partykeer as jy net 10 sekondes dink, kom ons vat die 10 sekondes. Net 10 sekondes dink. As ek net 10 sekondes gedink het oor wat ek wou sê vir my vrou, sou ek baie minder moeilikheid gehad het. Kyk, dis net 'n grapie, hoor. Maar dit mag waar wees. OK, so dink voor jy doen. Partykeer moet jy sê dit doen. Dink net voor jy optree. Kom in daai gewoonte om te dink. Dink aan en oor jou getuienis. Hebreërs 10 vers 32. Dink terug aan die vroeë dae toe God julle tot lig gebring het. Dink aan jou getuienis. Dink aan die pad wat die Here met jou gestap het tot hier. Dink na oor die goed. Dink oor jou getuienis. Dink aan dit wat jy wil doen in jou lewe en dan vra jy jouself, gaan dit my getuienis in Jesus nie dalk laat skade lei nie? Paulus sê vir Timoteus, en hierdie is die volgende, en dink aan jou geestelike leiers. 2 Timoteus 2 vers 7, dink na oor wat ek jou sê, sê die Here. Ag, sê Paulus, dink na oor wat ek sê, die Here sal vir jou insig gee oor alles wat verstaan. Hierdie is 'n mentor-vriendskapverhouding tussen Paulus en Timoteus, en Paulus sê vir Timoteus, dink oor wat ek vir jou sê, dink oor dit. Laat jou denke vernuwe. Hierdie is 'n belangrike een. Jy moet nie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Kom ek gee nog eene. Neem verantwoordelikheid oor jou denke. Moenie in julle denke kinders wees nie. Wees onvolwasse in die slegte dinge, maar in julle denke volwasse. Nou, hierby wil ek volstaan. Die Here roep ons ook om te dink. Ons kan nie die Here het vir ons 'n brein gegee om mee te dink. En wanneer ek begin dink oor die goed en ek begin my hart oopmaak vir die Here en vir die werking van die Heilige Gees, dan gaan dit vir my makliker wees om goed in my lewe in plek te sit om myself nie te verloor in ongeduld nie.